Dank je, Hemel Vader, dat ons naar u toe kan komen in die naam van Jezus. En dank je, Heer, dat ons weet, ons kan roem in die kruis, alleenlik omdat ons weet, ons het vrymoedigheid door die bloed van Jezus. Dat door die bloed van Jezus daar vergeving van sondes is. Heer, hoe kan ons naar u toe komen als het niet is voor die dood van Jezus, die Seun aan die kruis nie. Dank je, Heer, dat ons hierdie strategie kan hê om tot u te komen. Heere, bekering, wat betekent dat ons omdraai, ons het die kracht om te draaien, ons het die moed om te draaien, ons het die geloof om te kan omdraaien, ons het die vermoe om weg te stap van een verkeerde leven, as gevolg van die woord van die kruis, wat die kracht van God is in ons levens. Dank je dat u ons so lief gehad het, die u Seun gegee het, so dat ons vandag gered kan worden as gevolg van die bloed van Jezus. Help me dan, Heere, om so te verstaan die geleentheid wat ek het om my te kan bekeer en dat die strategie deur die bloed is. Dat ek my bekeer, maar dat die my verlede dan skoon gewas is. Heere, so bring ek dan elke facet van my leven voor u, Heere, en Heilige Gees lei my om te verstaan, ook as kind van God, nie net die dag toe ek my leven vir u gegee het, maar as kind van God, elke dag om te groei in heiligheid deur een bekeringslewe te lei, nie om weer te sondig nie, Heere, maar om te groei, nader en nader, tot U. Heere, help my dan, om die uitdaging te vat, waar die kruis, die woord van die kruis vir my sê, maar, ek is een sondige mens, en ek het God nodig, ek kan het nie in my eie kracht doen nie. Heere, daarom sê ons, asseblief, Heere, lei ons deur die Gees, Heilige Gees, wys ons, oortuig ons van dit wat sonde is, en dat ons die vermoë het om eerlik te wees oor die situasie waarin ons is, Heere, sodat in alle eerlikheid, Heere, ons sal verstaan hoe om vanuit daardie plek van eerlikheid ons waarlik te kan bekeer. Heere, ons gee in onsself en ons lê onsself voor U neer. Nie net om te buig nie, maar om te buig deur die kruis. Dankie dat ons saam met Christus gekruisig kan wees. Heere, en nie vanuit dooie werke probeer my lewe gee vir u nie. Nie deur godsdienstigheid my lewe vir u gee nie. Maar dat ek my lewe kan neerlee op 'n plek waar ek weet, u liefde, u krag sal manifesteer vanaf daardie plek. En dit is by die kruis van ons Heere Jesus Christus. Dankie Vader, dat in daardie plek waar ek my lewe neerlee, kan ek een lewe vind, waar ek my eie vlees lewe moet kruisig. Hierheen, so dan my lewe neerlee en kruisig, neem ek dan op in daardie plek, neem ek die nuwe lewe op wat U vir my gegee het. Nie net die dag toe ek my hart vir U gegee het, nie, Here, maar ook so elke dag, daardie deel van my lewe wat ek neerlee voor U, waar ek verwag dat u krag sal manifesteer, dat in daardie area waar ek neerlê die vrese oor finansies, die vrese oor die toekoms, die intimidasie van wat ook al ek beleef, Here, die versoekinge waar ek hierdie goed voor die kruis neerlê, Here, en sê ek kan nie daarteen staan nie. Ek kan nie teen hierdie vrees deel nie. Maar u daarmee gedeel. Kan ons dan staan in die naam van Jezus, deur die bloed van Jezus, teen daardie goed in ons levens, en weet, ons kan vrykom, elke dag meer en meer, in 'n vryheid kom, om U te aanbid, 'n vryheid om ons saam met U te wandel. Heere God, dankie dan vir die strategie, vir bekering, deur die kruis van ons Heere Jezus Christus. Dankie Heere dat ek kan die uitdaging vat tot eerlikheid en weet, ek gaan nie skaam staan voor u nie, maar dat u my deur die bloed skoon was. Heere, dankie dat u my help, hoe om my lewe neer te lewe voor u, deur dat ek kan verstaan, hoe om by die kruis van ons Heere Jesus Christus alles te gee, en te weet, dis nie die gemors wat net voor die voete lê nie, nee, maar die gemors is weggevat deur die kruis van Heer Jesus Christus, sodat wanneer ek my lewe neerlê, dit mooi kan wees voor u troon.
Dankie daarvoor, Here, en dat ons dan bevry kan word van ons verlede, bevry kan word van dit wat verkeerd is in ons, die swakhede, die versoeking, die goed daar waar ons gefaal het, Here God. Vry kan word van die gevoel ek is 'n sukses omdat daar sukses in my lewe is. Nee, Here, ek is 'n sukses as 'n volg van wie U is en dit wat U doen en dit wat U gedoen het, Here. Ons loof U daarvoor, Vader. Dankie vir die strategie vir bevryding en dat ek in hierdie waarheid vry kan wees, dat die waarheid my vry maak om 'n fantastiese lewe saam met U te kan hê, waar die bloed van Jesus agter my is en ek in oorwinning kan staan as gevolg van die bloed. Dankie vir die kosbare offer wat vir my wys hoe kosbaar U vir my lief is. In Jesus naam. Amen.